Dit is voorwaar 'n voorreg om vanmôre saam met jou stil te word en tyd te maak vir God se woord. Vandag dag 52 van ons oordeenkingsreeks. Ek is Rinus van Sion in Parys. En vanmôre wil ek vir jou vra, is jy gereed vir die oes? Is ons gefokus op die oes? Ek lees vir ons uit Johannes 4 vers 35. Ek ken hierdie gedeelte van die Samaritaanse vrou. Hierdie gedeelte sê vanmôre vir ons, sê julle dan nie, daar is nog 4 maande voor die oes nie. Ek sê nou vir julle, kyk na die landerye. Hulle vertoon reeds wit van die oes. Sien saam met my in jou geestesoog die Samaritaanse mans wat die vrou gesien het toe hulle na Jesus toe kom, geklee in tulbande en wit klere. Watter oes was wit en gereed om te oes? Na watter land het Jesus verwys? Die land van die Samaritane. Dieselfde is vandag waar. Die mense in ons kultuur wat geïgnoreer en vergeet word, diegene by wie niemand anders wil wees nie, diegene by wie ander verbygaan, dit is diegene wat ryp is om gepluk te word. Die Samaritane is die mense waarin ander nie belangstel nie, die mense wat nie ons besigheid sal help of vir ons 'n reputasie in die bediening sal gee nie. Ek ontken nie die belangrikheid daarvan om te deel met diegene wat die wêreld hoog ag nie. Maar hier sien ons ons Here se wysheid om te oes uit die land wat reeds ryp is. As jy dit moeilik vind om te getuig, reik uit na die onlieflikes, na die geïgnoreerde persoon waar jy werk, by jou skool, in jou buurt. Praat met hulle oor Jesus en jy sal sien hulle is gereed vir die oes. Mag die Here ons in hierdie dag sy geestelike oë sien om die wit oes te sien op die land wat ryp is. Die Here seën jou. Amen.